Goeiemôre aan al die klein groepe. Dit is sommer vir my weer 'n groot voorreg om met elkeen van julle klein groepe te gesels en om te praat wat ek net in my gees ervaar. Die Here roer in my hart vir ons as Shofar gemeente. Ons het so rukkie terug het ons gepraat oor koninkrykskultuur en waarna toe ons wil beweeg as gemeente en ek glo die Here is nog baie besig om met ons te praat daaroor. En ja, as julle my die voorreg gaan gun om net 'n paar woorde met julle te spreek en aan die einde is daar besprekingsvrae, so ja, julle kan dit net so volg. Ek is baie opgewonde oor die Better Together, B2G wat voorlê. Hierdie Sondag bedien pastoor Brent Martini van die Paul Family Church by ons en die tema van hierdie Sondag is The Great Command, die 2de September. En dan die 9de September is die tema The Great Commission, waaroor daar bedien gaan word, en dan die 16de September is dit The Great Gathering, en dan trek ons almal op na die amfitheater toe, al die kerke wat deel van Better Together is, en ons gaan 'n goeie tyd hê, saam die Here loof en aanbid. Die gesamentlike band oefen al hierdie donderdag aand by ons geboue, en ons gaan saam nagmaal hou, ons gaan saam die woord van die Here na luister en ons gaan saam bid. So ek is baie opgewonde oor hierdie volgende 3 weke. Ek wil graag met jou praat, of met julle praat, net so 'n bietjie agtergrond gee van, jy weet, hierdie een ding wat die Here werk met ons, waarna toe ons God op pad met ons. Dit is so belangrik dat ons saam met die Here beweeg. Nou, 2 Samuel 3 vers 1 sê, there was a long war between the house of David and the house of Saul. But the house of David grew stronger and stronger, and the house of Saul grew weaker and weaker. Nou, ons is so belangrik dat ek en jy 'n keuse maak om saam met die huis van Dawid sterker en sterker te groei. Ek glo die Here wil hê dat die Shofar Parelhuis sterker en sterker sal groei. En ek wil graag net bietjie 'n paar beginsels vir jou deurgee. Nou, vir 13 jaar, nadat Samuel vir Dawid kom salf het as koning, is Dawid basies vervolg. Sy broers was vies en kwaad vir hom. Toe hy daarso by die gevegsfront opdaag waar hulle teen Goliat geveg het, toe sê sy een broer sommer vir hom, man, ek ken jou vermetelheid. Hy sê, en ek ken jou kwaadwilligheid. Wat maak jy hierso? Saul, nadat Dawid vir Goliat oorwin het Saul uit sy pad uitgegaan om Dawid aktief te vervolg. En ons sien hoe dat Dawid aan die Here vasgehou het. En uiteindelik na 13 jaar van vervolging, hoe dat al die stamme, nie net die 2 stamme van Juda nie, maar al die stamme, al 12 die stamme van Israel gekom het om Dawid te salf as koning. Nou, ons sien dat Dawid 'n paar dinge gedoen het, en ek dink uit die goed wat Dawid gedoen het, kan ek en jy, jy weet, 'n blaadjie vat en sê, wow, wat het gemaak dat die huis van Dawid sterker en sterker gegroei het, en teenoor die huis van Saul wat swakker en swakker geword het. Nou, die eerste ding wat ons sien wat Dawid gedoen het, is dat in Engels sê hulle, he conquer the inconquerable. Hy verower die oninneembare. En ouens, ek wil net vir jou sê, ek wil net 1 of 2 dinge hieroor sê, en dit is, ons moet vir onsself doelwitte stel. Ons moet in geloof beweeg, want God eer geloof. As jy in 'n comfort zone beland het, jy weet, if you ended up in a rut, hoe sê die Afrikaans, die verskil tussen 'n groef en 'n graf is maar baie min. Ouens, dan moet ons opstaan en sê, wow, waarvoor gaan ons die Here vertrou? Want Dawid het die stad van Jebus ingeneem. Dit was die oninneembare. Die mense van Jebus het gesê, Dawid, jy sal nie inkom nie, die lammes en die blindes sal julle hier uithou. Dawid, jy gaan nie inkom nie. Dawid het die oninneembare ingeneem. So ouens, God wil hê ek en jy moet geloof uitsit. Ons moet vorentoe beweeg in geloof. Die tweede ding wat Dawid gedoen het is, hy weer die aanslag van die vyand af. Toe die Filistyne hoor dat Dawid gesalf is as koning,
het hulle 2 keer gekom om teenoor Dawid te veg. Ouens, ek en jy moet weet dat wanneer God 'n werk wil doen in ons lewens, is die vyand onmiddellik daar om dit te keer. Die vyand wil nie dat ons sal vorentoe gaan nie. Die vyand wil nie dat ons geestelik sal groei nie. Die vyand wil nie dat ons in die gawes van die Heilige Gees sal beweeg nie. Die vyand wil nie dat jy mense vir die Here sal wen nie. Die vyand wil nie dat jy jou 10de vir die Here sal gee nie. Die vyand sal alles doen om jou te stop. En Dawid moes die vyand, hy moes die Filistyne afweer. 2 keer moes hulle afweer. En die manier hoe hulle afgeweer het, hy 2 keer die Here geraadpleeg. Hy het gaan hoor wat sê die Here vir hom. En dit wat God vir hom gesê het, dit het hy gedoen. En dan die derde ding waarby ek vanaand bietjie wil stil staan en net so bietjie wil hê ons as 'n klein groep moet oor praat vanaand is, Dawid, nadat hy die Filistyne afgeweer het hy gaan wys wat is werklik belangrik vir hom. Want die derde ding wat Dawid gedoen het, 2 Samuel 6 vers 1 sê, Dawid het van sy beste manskappe, sy beste soldate bymekaar gekry, 30,000 van hulle. En hy het gesê, ouens, kom ons gaan haal die ark van die Here. Want die ark van die Here het in die tyd van Eli se priesterskap verlore geraak. So Dawid wys waar lê sy hart en Dawid sê vir sy manskappe, kom ons gaan haal die ark van die Here. Kom ons bring dit wat die simbool van God se teenwoordigheid is, terug na Jerusalem. Die stad wat hy ingeneem het. Die oninneembare vesting. Nou ek wil nie die hele geskiedenis vertel van hoe hulle die ark gebring het nie, maar hulle die ark by die huis van Obed Edom gaan haal en die woord sê elke 6 tree is daar aan God geoffer. Kan ek maar sê, as jy die teenwoordigheid van die Here in jou lewe soek, gaan dit nie gebeur sonder dat jy bereid is om te offer nie. Dis die eerste ding wat hulle gedoen het. Ons sien dat Dawid het gedans met volle oorgawe voor die Here. En ons as dit kom by lofprysing en aanbidding, jy weet, ervaar partykeer, jy weet, ons is so bietjie bang, jy weet, om ons hande te klap of ons hande in die lug te steek of jy weet 'n danspassie of 2 te neem. Nou almal is nou nie dansers nie, ek is nie 'n danser nie, my naam is nou nie Nita of een van hierdie wonderlike dames wat so kan dans nie, maar wat ek net wil sê, ouens, kom ons loof die Here met oorgawe. Ons sien dat toe hulle teruggekom het, was daar 'n groot gejuig gewees het. Daar was ramshorings wat geblaas het. Jy weet, ramshorings praat van die profetiese. En ons sien dat daar was vreugde, daar was blydskap in Jerusalem toe die ark van die Here, jy weet, in die stad gekom het. En as jy lees by 1 Kronieke 16, vertel van wat het gebeur toe die ark van die Here, jy weet, in Jerusalem gekom het. En die een ding wat weer eens belangrik was, is dat die priesters en die leviete het geoffer. En ek wil weer eens vir jou sê, ouens, jy gaan nie die teenwoordigheid van die Here in jou lewe hê, sonder dat jy bereid is om te offer nie. En ons sien dat Dawid, jy weet, hy het 'n aanbiddingsleiers saamgestel. Sy manne was Asaf en Heman en Jeduthun. Julle kan later meer in 1 Kronieke 25 gaan lees. Hierdie was profetiese praise and worship leaders. En hulle het die teenwoordigheid van die Here afgetrek. En ouens, ek prys die Here vir ons profetiese aanbiddingsleiers, vir Amerika en vir Nita en vir Marnay, en ek wil net, jy weet, net vir die Here dankie sê. En ek wil vir jou uitdaag en sê, ouens, gee hulle jou volle samewerking, want ons wil hê dat God sal werk in ons midde, en ons wil hoor wat God met ons praat, en ek wil jou uitdaag, kom ons beweeg saam met hulle. So, die paar vrae wat ek wil deurgee na julle, as besprekingsvrae, ek gaan dit deurgee, en dan kan julle, na elke vraag kan julle net stop, en dan kan julle dit bespreek, en dan kan julle maar net weer die video aansit, jy weet, om die volgende vraag te hoor. Maar vraag nommer 1 is, wat kan ons verander, sodat daar meer van God se teenwoordigheid in ons dienste en samekomste kan wees? Of om dit anders te stel, hoe kan ons meer ruimte skep vir God om te werk in ons midde? Vraag nommer 2. God se tabernakel, God se huis,
was vir Dawid baie, baie belangrik. Dawid het die ark gaan haal teen 'n groot prys. Dawid het ook 'n groot prys betaal om elke 6 tree te offer. Dawid organiseer lof en aanbidding wat 24 uur elke dag geloop het. Dit was vir Dawid ontsettend belangrik. En my vraag aan jou is, watter prys is jy bereid om te betaal? Of, om het anders te stel, in watter area het jy nodig om deur te breek? Bespreek dit en gesels 'n bietjie daaroor. Vraag nommer 3. En hierdie vraag het te doen met die hele groep. Hoe kan julle as klein groep saam God se huis dien? Hoe kan julle, wanneer Sondagdienste gebeur, hoe kan julle as klein groep 'n verskil maak? Baie dankie vir julle en geniet julle aand en geniet die bespreking. Baie dankie, totsiens.